Goed, die rede hoekom ons 'n vermenigvuldigers-effek in die ekonomie het, is oor die manier wat huishoudings hulle self gedra. En hier is ons gedragsvergelyking. Verbruiksbesteding deur huishoudings is gelyk aan autonome besteding plus grensverbruiksneiging, inkome. So, wanneer inkome toeneem in die ekonomie, gaan huishoudings en hulle bestee dan meer. En soos wat hulle meer bestee, so produseer firmas dan meer. En daarom het ons 'n vermenigvuldigers-effek in die ekonomie. So, indien ons die kringloopmodel gebruik, het ons die firmas, en hier het ons die huishoudings. Indien die firmas meer produseer, word daar inkome uitbetaal aan huishoudings, sê maar 100. Huishoudings gebruik dan daardie inkome om verbruiksgoedere aan te skaf van 80, as die grensverbruiksgeneigtheid 0.8 is. Firmas produseer dan 80 meer, om hier aan hierdie vraag te voldoen. Dit word weer inkome van 80 en dit word weer besteding van 64. Dit is 0.8 van 80. En so werk die vermenigvuldigersproses dan deur die ekonomie. Nou, die stelling sê dan, wat dan gebeur in die ekonomie as huishoudings nie hulle verbruiksbesteding verhoog indien hulle inkome verhoog nie? Met ander woorde, as hierdie verwantskap nie geld nie, dan is daar nie 'n vermenigvuldigers-effek in die ekonomie nie. En dis, wil ek kan sien, in die geval is dit natuurlik waar. Dit is omrede huishoudings hulle besteding verhoog, wanneer hulle inkome verhoog. Ongeag wat die rede vir hierdie verhoging in inkome is, is dat, en daarom kry jy 'n vermenigvuldigers-effek in die ekonomie.